Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd. Ons is besig met die Emmausgangers, hoe hulle loop en soek en ontdek wie Jesus regtig is en dat hy moes ly en moes sterf en opstaan uit die dood uit. Kom ons kyk die volgende ontdekking. Lukas 24:27, hy sê: Hierna het Jesus begin om vanaf Moses en al die profete al die skrifgedeeltes wat oor hom handel vir hulle te interpreteer. Nou, ek het al 'n paar keer gesê, ek wens ek kon in sekere dae in die geskiedenis wees. Ek wens ek kon by die kruisiging wees. Hartverskeurende, verskriklik. Maar ja, ek wens ek kon daar wees. Ek wens ek kon daar wees waar Petrus op die water loop. Come on man, wow, nee. Waar Jesus die brood vermeerder. Ek wens ek kon by die hemelvaart wees. Amazing. Imagine Jesus opvaar, engele, wind, lig, alles. Ek wens ek kon by Pinksterdag, Handelinge 2 gewees het. Oh my soul. Nee, daar's daar wat ek begeer, wat ek wens ek kon sien en beleef. En ons het ons eie stories hoe ons dit beleef en ervaar, maar hier is nog een. Ek wens ek kon Jesus self hoor preek en praat oor al die skrifte van Moses en die profete wat oor hom gaan. Toe ek byvoorbeeld vir Wiekie hierdie gedeelte skrif sê sy, maar hoekom doen jy nie die studie en skryf vir ons al die skrifte van Moses en die profete wat oor Jesus gaan? Hoekom werk jy nie so preek uit nie? En dalk moet ek. Maar ek wens ek kon dit van Jesus self hoor. Hoe hy elke skrif, as hy praat oor Abraham, Isak, Jakob, hoe dit by Jesus uitkom, praat oor Moses, hoe dit by Jesus, praat oor die Paaslam, hoe dit by Jesus uitkom, praat oor Jona, hoe dit by Jesus uitkom, die tempel, hoe dit by Jesus uitkom, en ek kan net aan en hoe hy oor elke profesie, 'n lam wat na die slagplek gelei word, en hy het nie sy stem verhef nie, hoe hy elke profesie in die Ou Testament trek na hom toe. Wat 'n ervaring moes dit wees om te loop langs Jesus terwyl hy homself verduidelik vanuit die Ou Testamente, testamentiese skrifte aan hierdie mense. Nou mens, vir my en jou, wat is die woorde? Kom ons gaan soek dit. Soos Wiekie sê, Andries, werk dit vir ons uit. Ek sê aan, werk dit self uit. Hallo, werk dit self uit. Gaan soek al die skrifte wat oor Jesus gaan in die Ou Testament. En dit sal jou oë verander, het sal jou hart verander, het sal jou denke verander, het sal jou lewe verander. Gaan soek al die skrifte wat oor Jesus gaan van Moses en die profete en kyk hoe dit jou lewe verander. Of het ons traag geword in hart en traag geword in verstaan wie is Jesus regtig. Kom ek bid vir ons. Hemelse Vader, vergewe ons waar ons traag geword het om te swat en te studie en te soek wie is, wat hy is, wat hy beteken, wat hy als wil doen, kan doen, gaan doen in ons leeftyd. Here, ons leef so vir die nou, vir die tydelike. Ons loop so vir die rand en sent en die sport en die dit en die dat, terwyl ons ewigheid mis, openbarings mis, grootheid mis, krag mis, lewe mis, gees mis, omdat ons nie net wil gaan sit en leer nie. Here, help ons dat ons hierdie journey doen. Al die skrifte wat oor Jesus gaan, van Moses en die profete, laat ons hier raak sien op elke bladsy in ons Bybel. Help ons daarmee in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.